Goeiedag geliefdes, ek groet julle in die naam van ons drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En mag ons vandag sy teenwoordigheid en sy goedheid en sy liefde in oorvoet ervaar. En mag ons ervaar hoe hy ons kom vrymaak, terwyl ons gesels en deel is van 'n tema rondom die Christelike vryheid en ons fokus dan op vier afdelings, ons is tans besig met innerlike vryheid, die belewenis van 'n mens, dit wat hier binnen in die mens gebeur, en hoe die Here ons ook hierin kom vry maak, en wat het beteken. Vandag is ook Vadersdag, en ek wil ook die geleentheid gebruik maak, om vir al die vaders, seën toe te bid, vir die rol wat die Here ook vir hulle geroep het om te vervul, om leiding te gee, en beskerming te bied in hulle huise, en in die gemeenskap, mag die Here vir hulle ook daarin toerus en bemagtig, en ons wil baie dankie sê vir die rol van vaderskap in ons samelewing vandag. Ons tekstgedeelte kom uit Romeine hoofstuk 8 vers 1 tot 17. Ek gaan net die hele gedeelte lees nie, ek beskou dit as gelese, ek hoop dat jy, as jy het nog nie gelees het nie, kan jy nou die geleentheid gebruik maak om vers 1 tot 17 van Romeine 8 te lees. Ek gaan net so enkele verse uitlig uit hierdie baie mooi en baie bekende tekstgedeelte. Maar voordat ons saam lees en verder gesels oor die woord en wandel deur die woord saam met God en saam met die Gees, kom ons buig die hoofde en dan bid ons saam. Almagtige God, der enige Vader, en Seun en Heilige Gees, dankie dat ons tot U kan nader en kan weet dat U die enigste God is, die ware God, wat in die goedheid en in die heerlikheid, Here, dit goed bedink om neer te buig tot ons as mense en te luister na dit wat op ons harte druk, ons versigtiging, ons smagting, ons dors na U en na ons honger na geregtigheid. Here, bid ons dat U vir ons kom lei en kom leer in die volle waarheid en dat U vir ons kom wys wat ongelooflike vryheid daar is in U, want U las is lig en U juk is sag. En Here, om U te volg is 'n voorreg, is 'n vreugde. En ons bid, Here, dat U vir ons aan die hand kom vat op ons pelgrimsreis, waar ons saam met medegelowiges, Here, ook die roeping ontvang om die Christelike weg te voor te leef as 'n teken en as 'n instrument vir die ander volke, die wat nog nie van U gehoor het nie, of wat U nog nie persoonlik leer ken het vir as 'n God wat met ons is nie. En Here, daarom bid ons dat U ook nou deur die woord met ons praat, maar Here, dat die Gees dit ook kom toepas en kom 'n werklikheid maak in ons lewens. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Ek wil net so vinnig hersien en optel die lyne waar ons tans besig is rondom hierdie gesprek met die oor vryheid, Christelike vryheid en die innerlike vryheid. Ons het verlede week gesels oor die ervaring van om die vermoë, die tegniek om bewus te raak van wat in jou binneste aangaan. En hoe belangrik het is om hierdie bewuswording te hê. En bewus te word van die strominge, van jou gemoed en van jou emosies en jou buie. En te besef dat ons baie maklik die slagoffer is van invloede van buite. Van dinge wat gebeur en wat vir ons gesê word. En daarom dat ons amper soos 'n golwe heen en weer geslinger word tussen hierdie invloede. Maar dat die Here vir ons daarin wil kom bystaan en kom help om 'n vastigheid, 'n vaste rots te vind waarop ons kan staan. 'n vaste identiteit in Christus, sodat ons nie onsself in die proses van lewe verloor nie, maar sodat ons geanker kan wees in die waarheid van die evangelie en van wie ons is in God. As ons gesels oor die innerlike strominge wat in ons gebeur, dan onderskei verskeie teoloë tussen die ware en die vals self. En dat ons iets hiervan moet
vir onsself duidelik kry dat daar daar sekere aspekte van ons, die manier hoe ons oor onsself dink, onsself beeld, wat dikwels dood eenvoudig nie die waarheid is nie, maar wat 'n kulminasie is van ervaringe en van geheue en van wat jy al ervaar het, en dan dat jy jouself daaraan vasknoop, dat jy vir jouself vat en dit jou identiteit maak. En dit is wanneer ons begin sê ek is uitspraaklewer, sê ek is skaam of ek is himera of ek is, en dat mens eintlik dan op 'n manier 'n selfbeeld vir jouself skep wat nie noodwendig enigszins naby aan die waarheid is nie. Want dit hoe God jou gemaak het, wie God jou gemaak het om te wees, is dikwels baie ver van dit af. En daarom is amper so 'n ui wat skil het, wat jy hierdie goed wat jy begin aanneem het, identiteite en beeld, selfbeelde, om dit af te skil sodat jy uiteindelik kan kom by die ware self. Paulus praat van die ou mens wat hierdie idees en hierdie beelde van homself gehad het, en die nuwe mens wat as ware soos 'n saadjie wat ontkiem en jy ontdek wie jy is in God en in Christus. Nou as 'n mens bewus word van hierdie identiteite, hierdie selfbeelde en hierdie goed wat ons van onsself sê wie ons is en hoe ons onsself ervaar, is alles vanuit die verlede. En wat ons graag wil besef is dat Christus ons oë wil rig op die toekoms, op waarheen hy met ons op pad is, hoe hy ons vorm soos klei in die hande van 'n pottebakker, en wat God se einddoel en eindplan is vir ons om as mens te wees. Ek het julle laasweek uitgestuur met die opdrag om mevrou Beaton se resep te volg, en eers die haas te vang as jy die haaspastei wil maak. En daarin probeer ons net bewus word van hierdie vals identiteite en vals selwe. Maar, en ek sal graag wil hoor hoe jy gevorder het, of jy hierdie week agtergekom het, dat hier is iets waarin jy self vasknoop, wat nie noodwendig iets is waarin jy self hoef te knoop, vasknoop nie, of te identifiseer, jy selfbeeld, wie jy hoef te wees nie, maar wat jy kan afskil. Dit is dikwels nie baie maklik om dit reg te kry, sommer binne 'n week nie, en daarom wil ek jy geruststel as jy dit nie iets van bewus geraak het nie. Want die gevaar is ook dat jy so kan fokus op die wat jy nie wil wees nie, en die vals self, dat jy eintlik al die aandag daarop fokus en vergeet dat Christus ons eintlik ons oor wil rig op wie hy wel wil hê ons moet wees. En daarom Filippense 3 sê Paulus dit, dat hy homself losmaak van die verlede, losmaak van wat agter is, en hom uitstrek na wat voor is. In hierdie teks wat hy praat het daaroor, is sy identiteit, oor wie hy is, en maak homself los. En daarom wil ons nie fokus op die ou self nie, ons wil net bewus word van die ou self, sodat ons kan weet wanneer dit na vore kom, en wanneer die ou self en die ou identiteite begin om 'n houvas te kry op ons, sodat ons daai greep van die ou self en hierdie ek is uitsprake kan losmaak. Ek kan sê, luister, dit is nie die waarheid nie, dit hoef nie die waarheid te wees nie, jy hoef nie my lewe te bepaal nie, ek is vandag 'n nuwe mens in Christus, en dit wat God in my wil na vore bring, en dit sal ek vier, en dit sal ek mee identificeer. As ons ons self losmaak van die ou mens, en ons uitstrek na die nuwe mens, die ware self, en dit soek, dan is dit 'n proses, en ek wil die proses aan die hand van Romeine 8, wil ek net so 2 verse uitlig, en nou wil ek vir ons dit in 'n beeldvorm verduidelik. En ek wil vir ons vers 5 uitlig, die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers. En hier kry ons 'n ander verwysing, 'n ander terminologie van die ou mens en die vals self. Die ou mens koppel homself aan 'n natuur. Hy identifiseer homself aan dit wat vir hom natuurlik kom, wat amper instinktief kom, maar dat hierdie identiteite, die sondige ou natuur is. Aangeleerde patrone,
wat weg is van die ware self. Praat van die sondige natuur. Die van hulle wat hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. Maar die wat hulle deur die gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die gees. Dan wil ek ook vir ons vers 9 lees. Julle word echter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die gees, want die gees van God woon in julle. Die beeld wat ek met julle wil deel is, wanneer een mens in die N, op die N2 ry, en dan vooral as een mens by Titicama kom, dan kry jy een bordjie wat jou maan om nie die bobbejane te voer nie. En as jy gevang sou word, dat jy die bobbejane langs die pad sou voer, dat jy een boete sal kry daarvoor. Ek dink het is R200 of so iets. Natuurlijk is die versoeking groot, en ek onthou uit my jong dae uit, dat dit nogal die gebruik was. Baie mense by piknikplekke gestop het, en as die bobbejane na gekom het, hulle vir hulle broodjie of een piesang sal gee, en dit baie vermakelijk was om te kyk hoe hierdie bobbejane hierdie piesang skil en die broodjie eet, en hulle gedragspatrone. Dit is interessant, want dit bring jou naby aan hierdie realiteit en hierdie werklikheid. Maar ek dink nie wat mens daai tyd besef het nie, wat ons bewus gemaak word, is dat dit bepaalde implikasies het, dat jy die ekosisteem ontwrig, want deur hulle te voer, maak jy hulle gewoon daaraan, so dat hulle later begin verwag, en soek hulle later nie meer in die berge, en die bosse, en op natuurlijke, en in hulle instinkte om kos te kry nie, maar kom hulle dit eenvoudig parkie toe, waar hulle dan gevoer word, en vergeet hulle met die tyd, wat het beteken om 'n bobbejaan te wees, wat het beteken om in die natuur te leef, en om vanuit hulle natuurlijke instinkte te oorleef. En daarom kry mens dat daar inrigtings is of plekke is waar daar rehabilitasiesentrums is vir diere. Om diere wat mak gemaak is, weer stelselmatig. En dit is 'n lang proses, is 'n geduldige oefenproses om daai instinkte weer wakker te maak. Om hulle weer te laat besef hoe om vir hulself te sorg en waar om te soek en wat hulle kan eet. Is 'n langdurig en 'n geduldige proses om diere stelselmatig weer vry te stel aan hulle natuurlike habitat. As jy hulle net so aflaai, sou hulle waarskynlik baie vinnig dit nie oorleef nie. Nou dit is, ek wil miskien my voorbeeld sê, ek is jammer vir hierdie beeld, en hiermee wil ek hoegenaamd nie impliseer dat die mens maar net 'n dier is nie, en dat ons veral nie bobbejane is nie, want het geld vir verskeie diere en dierspesies, elke keer in sy eie natuur, elke in sy eie habitat, maar dat die mens op 'n besondere manier wel uniek geskape is, en die Bybel praat in Genesis, dat ons volgens die beeld van God geskape is, en dat dit die aard en die eienskappe van menswees is, dat daar 'n goddelike natuur ingeskep is, in wat ons die mens noem, die mensdom noem. En die uitdaging is, dat ons dit moet ontgin, want ons het dit verloor. Ons het daar die goddelike beeld en eienskappe, het ons met die sondeval verloor. Dis as ware as het ons mak gemaak is, toe die duiwel vir ons nogal interessant gevoer het, met 'n appel, en ons verlei het daarmee, dat ons een goedkoop en een makkelijker manier gevind het, en dat ons bederf geraak het, en dat ons daarom ons instink, ons goddelike instink en natuur verloor het, en dat ons afhanklik geraak het van hierdie boom, van hierdie vrug, van die verleidelikheid van die bose. En dit is waarin die evangelie kom. Die evangelie is daarom ons te laat besef hoe ons verlei is, en hoe ons ons goddelike natuur in die proses verloor het, en om dit te besef en te erken, en nou gebruik ek amper die taal van rehabilitasiesentrums van mense wat afhanklik raak van een of ander afhanklike middele, dwelms of
alcohol en sluk aan die AA, dat dit een rehabilitatieproces is. En ons weet uit getuienis van allemaal dat dit niet een makkelijke pad is. En daarom is het ondersteuningsnetwerk en bemoediging en geduldig wees met elkaar om op hierdie pad te blijven en om voorin toe te kijken naar een gezonde en een heel mens, wat weer die mens wees smaak, wat weer vrij is van die slavernij, van hierdie houvast wat middelen op hulle gekryd. En daarom wil ik ook daarvoor verskoning vraag, maar misschien niet heeltemal, en misschien is het nodig dat ons besef dat dit die hart is van die evangelie, dat Christus ons geroep om ons werkelijk vrij te maken, maar dat ons in de eerste plek dit zal besef, en in de tweede plek dit zal erken. Die vraag is, waartoe rehabiliteer ons? Het ons een idee of een prentje van hoe een mens lyk en hoe ons lyk wanneer ons vrij is van hierdie verleidelikhede, wanneer ons vrij is van die vals self? Hoe lyk die ware self als die al die skille afgedop is? En als ons al hierdie aanwensels en aangeleerde gedrag afgeskit het, hoe lyk Godse ideale prentjie van ons, van een mens, van wie ek en jy kan wees en wil wees? En wanneer die Here Jesus dan sy bediening begin en die Koninkryk van God openbaar, dan gaan altyd gepaard met die Koninkryk van God, met die verkondiging van bekering van sondes. En bekering gaan dan juist oor hierdie besef van die ons verslaving, of hoe ver ons van die ware self af afgedwaal het, en hoe ons begeer en erken wat ons nodig het om teruggeleid te word en teruggeneem te word na die ware self, om weer gerehabiliteerd te word, om vrygelaat te word as ware in ons natuurlijke habitat wat God voor ons bedoel het. En daarom is hierdie koninkryk, die koninkryk van God is word ons voorbereid, gerehabiliteer om die goddelike natuur en die beeld van God weer te eien as ons ware mens wat God bedoel het. En dan druk Petrus dit in een sinsnede uit. As hy ons in 1 Petrus 1 vers 16 oproep om te sê, wees heilig, want God is heilig. As ons aan die beeld van God geskaap is, en God is heilig, dan roep hierdie proces ons tot rehabilitasie om weer heilig te wees. En hierdie term is een moeilike term om te verstaan, omdat dit nie iets is wat ons mee kan vergelyk nie. Heiligheid is vol God van Godse heerlijkheid, van een goddelike natuur, van een toegewijdheid aan perfecte goedheid en regverdigheid en gerechtigheid en liefde. Dis alles in die volmaakte vorm van dit alles. Maar het is een toewijding daartoe, is om te sê dat ek duld nie enige kneusplekke in my siening, in my prentjie van myself nie. Ongelukkig is het so dat ons allemaal kneusplekke het, wat die lewe kneus ons en ons ervaringe kneus ons, en ons valselwe kneus ons. Maar en daarom sê Paulus, as hy dit erken, alles wat ek wil doen, dit doen ek nie. En dit wat ek nie wil doen, nie, juist dit doen ek. Het is Paulus' manier om uitdrukking te gee in die bewustwording van sy kneusplekke. En dan vraag hy die vraag, maar hoe sal ek van hierdie sondige of hierdie doodsbestaan verlos kan word? Van hierdie kneusplekke verlos kan word? En dan erken hy dat hy dit nie kan regkry nie. Maar, God dank, dat God kan het doen. Jesus doen het, deur sy soen dood aan die kruis, het hy het in ons plek gedoen, so dat ons in hom die lewe kan hê.
Ons, en daarom is die slagyster van hierdie oproep, wees heilig, want God is heilig. Dat ons nie in die slagyster sal trap van om te vertolk in die termen van een wettiese sisme nie. Van moets en moenies nie, of mags en magties nie. Van een klomp reels nie, maar dit is wat die fariseers en die skrifgeleerders gehad het. Hulle het hierdie wet so fijn ontwikkel om te sê, as jy is, of so moet jy lewe, die smal weg, die breë weg, en dan te besef dat die smalle weg, en om volgens die letter van die wet te leef, vir ons as mense onmoontlik is. Maar Paulus wil dan sê, God dank, want hy kan dit doen, en in Christus kan ons dit ontvang, kan ons volmaakte rechtvaardigheid, volmaakte goedheid ontvang en beërwe, want God herstel ons weer in ons volle menswees, weer die goddelike beeld van God, kom herstel hy self in ons. So, wat vra dit van ons as mens? Wat moet ons doen? Is het dood eenvoudig dat ons onszelf begeerig stel, gewillig stel, om God te nooi en te sê, Here, ek kom tot bekering, ek besef, ek kan dit nie op my eie doen nie, maar ek begeer dat jy in die nuwe mens in my sal kom herskep. Deur die woord, deur die gees, in Christus, kom maak my net soos wat jy by bedoel het, my geskep, my die ware self, met die goddelike natuur, om waarlik heilig te wees, soos wat God heilig is. En daarom is het hierdie oopmaak, as ons dink aan Openbaring 3 vers 20, kyk ek staan by die deur en ek klop, en as iemand my stem hoor en vir my oopmaak, is dit wat ons doen. Ons kan net naar die Here toe kom en sê, Here, ek kom verootmoedig myself, en ek maak vir u oop, kom in en genees my, kom herstel my, kom werk met my, kom rehabiliteer my, sodat die val self kan afsterf, die ou sondige natuur kan afsterf, en jy die saad kan laat ontkiem van die ware self, van die goddelike natuur in my, om heilig te wees, want ons God en ons Vader is heilig, en om daarin te deel in Godse koninkryk. Mag ons hierdie begeerte, hierdie dors, hierdie smagting na God toe bring, vir hom kom oopmaak, en sê, Here, dankie dat jy na ons toe kom, dankie dat jy ons uitnooi, dankie dat jy ons kom deel maak van hierdie program, hierdie rehabilitasie, sodat ons werklik weer die koninkryk van God kan beërwe, as geheiligdes in Christus, deur die Heilige Gees. Vervolgende week gaan ons dan verder gesels oor hoe ons prakties hierdie oopmaak van die deur, hierdie toegankelijkheid om vir die Here in te nooi en te vra om ons in hierdie pad, in hierdie proces te begelei, hoe ons dit in ons lewens kan verruim. As ons gaan gesels oor die gebed van die hart en contemplatieve gebed, en bid ek dat jy saam met my daar in ons toewijding en ons, om daarin te groei en daarin te dit vir die Here die deur net ruimer oop te maak, so dat die Here sy werk in ons kan tot voltooiing bring. Kom ons bid nou weer saam. Dankie Here, dat U aan die deur van ons harte kom klop, aan die deur van ons lewens, omdat U wil inkom en in ons wil kom, ons kom help en ons kom lei en ons kom leer, Here, en ons wil kom nuut maak deur die krag van die Heilige Gees, om in Christus deel te hê aan die ware self, die goddelike natuur wat U ons geskep het as beeld van God, om heilig te wees. En ons bid, Here, dat ons dit met toewijding, met oorgawe, na U toe sal kom, en dat U hierdie werk in ons sal kom voltooi en sal kom volbring. En ons dank, Here, ons loof en ons prys, Here, dat U nie by ons verby gaan nie, maar dat U nie die moeite ons sien, selfs nie die kruis ons sien het, om vir ons die weg hiertoe te baan nie. Want Here, hierin kan ons, is ons begeerig om volkome die koninkryk van God te beërf en in ontvangs te neem. Want dit is waar ons ware self thuis te vind in die huis van die Here.
Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Geliefdes, ek wil vir ons afsluit met die wet, maar ek wil vir ons lees uit Deuteronomium 6 en daarmee wil ek aansluit met die gedagte van Vadersdag, waarin ons as ouers ook geroep word om vir ons kinders op hierdie pad te begelei en vir hulle te lei en te leer en vir hulle die pad te wys na Jesus toe, na God toe, om vir die Here te vra om in ons te kom werk en hierdie proses in ook in ons kinders en in ons gesinne en in ons samelewings mee besig te wees. En daarom lees ek vir ons Deuteronomium 6 vanaf vers 4. Luister Israel, die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel en met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek vandag vir jou gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat. As jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Hierdie oproep van ons moet praat met mekaar. Ons moet mekaar inskerp om hierdie verbondsgod, hierdie verbond wat die Here met ons kom sluit het, in ontvangs te neem. Jy moet as herinneringsteken vastbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. En hierin dat ons herinneringsteken sal hê, ons lewensruimte sal inrig om konstant herinner te word en om bewus te word van dit waartoe die Here vir ons nooi en waartoe vir ons roep om deel te hê aan sy koninkryk, aan hierdie verbond van die enigste ware God wat ons God is. Daarin wil ek vir u uitstuur, hierdie week mag u die Here se hand en sy leiding ook so ervaar, mag die Here hierdie week spesiaal ook besig wees met hierdie rehabilitasie program, waarin die ware self in jou kom wakker maak, soos die saadkorrel wat ontkiem en groei en vrug dra, tot eer van sy naam. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met en by u wees en bly. Amen.